Jou daaglikse CLF inspirasie, leiers van die wêreld. Julle moet die Here met ontzag dien. Ons lees dit in Psalm 2 vers 11. Hierdie Psalm herinner die konings daaraan dat hulle God met ontzag en respek moet dien. Elke mens wat oor ander aangestel is en wat gesag moet handhaaf, is deur God self aangestel. As hulle dan regeer soos die Here dit wil hê, sal dit goed gaan met hulle volk. 'N Goeie koning is een wat gehoorsaam is aan die Here. Ook in vandag se tye word leiers deur God aangestel. God verwag dat hulle aan hom onderdanig moet wees, sodat dit met almal sal goed gaan. Ons moet elke dag vir ons leiers bid, dat God vir hulle wysheid sal gee om te regeer. As die wêreld se leiers God se wil doen, sal daar vrede wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, gee aan elke leier in hierdie land wysheid om U wil te doen. Amen.